Toe spring daar een ouer man op en hy het kliphard geskree, dit was uiters swak. En toe storm hy en sy vrou en hulle vriende het allemaal uitgestorm. En dit is fijn, dit is fijn. Ek is blij as my werk reaksie kan ontlok, ek is blij dat ek daar op die sene weer binnen gedruk het. Maar wat toe vir my sleg is, is dat hy uitgestap en hy het omgedraai en weer kom toe klap. So verduidelik Ilne Fourie, regisseur van Poppekas, oor hoe gehoor het gereageer het tydens 'n vertoning op Sondag 31 Maart. En ek weet nie of die titel verwarrend is vir mense nie, maar dit is 'n psigologiese drama. En dit word baie duidelik bemark vir geen onder 16 en ek het gedink dat dit gaan gebeur, maar die manier wat dit gister gebeur het, het my helemaal omver gegooi, want dit was seker, ek dink 15 in die vertoning in. Vir die acteurs was het steurend, omdat hy gehoorlik oor die verhoog moes loop om uit te gaan, terwyl hulle moes aan hom met toneel speel. Hy het omtrent hier afgeloop, en geloop hy net hier so, kom hy iets, kom hy iets, dis hy daar uit, ok. Loop hy, kom hy iets, daar die exit is daar. Voor die vertoning op maandag 1 april het Ilne Fourie besluit om het weer om die gehoor se aandag te bring dat die stukke ouderdomse beperking dra. Niemand het uitgeloop nie, maar het was duidelik dat die gehoor wel evens geskok was na die vertoning. Ja, ek het so iets verwag, ja, so, maar het was nog steeds so my skokkend. Skokkend om het te ervaar. Ek dink het was... Kakkig. Nee, dit was ek dink is precies wat is. Ek dink jy nie, het is nie. Ja, ons was self gehoor so tydjare gewees, die laaste stuk is nie waar nie, so. Ek sal meer reageer op die gehoorse reaksie, wat my verstom het, is dat niemand gereageer het aan die einde nie, niemand het opgestaan geklap of iets nie, dit was allemaal te geskok, denk ek. Wat my vooral ontstel is die gehoorse reaksie, vooral in een sekere sleutel toneel. Dit is my meer verstommend en meer... angstwekkend, moet ek sê. Poppekas speel elke dag tot 6 april om 3 uur by die Johnny Biscuits venue op uitsoering.